Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, geskei van die wêreld. Ek bid nie dat U hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat U hulle van die bose bewaar. Johannes hoofstuk 17 vers 15. Baie belydende Christene word goed verteenwoordig deur die wingerdstok wat op die grond sleep en sy ranke om die wortels en rommel wat in sy pad lê, vleg. Aan al sulkes kom die boodskap: gaan onder hulle uit en sonder julle af, spreek die Here. 2 Korintiërs hoofstuk 6 vers 17. Julle ranke moet van alles aards afgesny word. Dit is onmoontlik vir julle om met diegene wat korrup is te verenig en steeds rein te bly. O, dat die jonges mag besef dat hulle soos kosbare plante in die Here se tuin kan wees. Laat die delikate ranke van die liefde om Jesus vleg, om voeding van hom te ontvang, en in plaas daarvan om op die aarde te kruip, wend jou gesig na die son van geregtigheid, sodat jy goddelike ligstrale kan vang. Groei dag vir dag op in sy gelykenis en word 'n deelgenoot van sy goddelike natuur, sodat jy uiteindelik volmaak in die paradys van God gevind kan word. Maak die siel vas aan die ewige rots, want in Christus alleen sal daar veiligheid wees. 'n Vereniging met Christus deur lewende geloof is blywend. Elke ander verbintenis moet vergaan, maar hierdie verbintenis kos ons iets. Maar moet 'n pynlike werk van losmaking wees, sowel as 'n werk van gehegtheid. Trots, selfsug, ydelheid, wêreldsheid, sonde in al sy vorme moet oorkom word as ons in 'n verbintenis met Christus wil tree. Die rede waarom baie die Christelike lewe so betreurenswaardig moeilik vind, waarom hulle so wispelturig, so veranderlik is dat hulle probeer om hulself aan Christus te heg sonder om hulself van hierdie gekoesterde afgode los te maak. Sal ons die voorwaarde aanvaar wat in sy woord neergelê is, afsondering van die wêreld? Ons toewyding aan God moet 'n lewende beginsel wees, verweef met die lewe en lei tot selfverloning en selfopoffering. Dit moet al ons gedagtes onder lê en die oorsprong van elke aksie wees. Dit sal ons bo die wêreld verhef en ons skei van sy besoedelde invloed.